Goed, die inligting is op toepassing van Fikile Handelaars op 31 Maart 2023. Bereken die korrekte totaal van die kontantontvangstejoernaal en kontantbetalingsjoernaal. Besonderhede is nie vereis nie. Nou wat dit beteken is, jy gaan letterlik net die bedrae inskryf. Okay, jy hoef nie oor enigiets anders bekommerd te wees nie. Berei die bankrekening voor en berei die bankversoeningsstaat voor. Nou ons weet, as ons al 3 daai goeders moet doen, soos wat ons deur die inligting gaan ons sommer net merk, soos wat ek in die video's al vir julle gewys het, merk ons net dit wat na waartoe gaan, dit gaan wat bankversoening toe gaan, of dit wat bankrekening toe gaan, of dit wat na die joernale toe gaan. Nou onthou nou weer, as iets in joernale is, maar is nog nie in die bank staat nie, dan gaan dit na die bankversoening toe. As iets in die bank staat is, maar is nie in die joernale nie, dan gaan dit na die joernale toe. So as ek kan dit myself in my joernale inskryf, nee, maar ek kan nie self die bankrekening regstel nie, so dis hoekom met bankversoeningsstaat toe gaan. So onthou dit, so enigiets wat nie, as daar foute is wat in die joernale plaasgevind het, moet dit in die joernale reggestel word. As daar foute is wat in die bank gebeur het, so foute wat in die bank is, wat die bank gemaak het, gaan ons in die bankversoening regstel. Foute wat ons gemaak het in joernale, moet ons dan weer in joernale regstel. So as daar sien maar 'n debietinskryfing is en dit was te veel in die KBJ, dan moet ons dit mos na die KOJ verminder. Of as ons sien maar 'n debietinskryfing is in die bankstaat wat nie daar moes gewees het nie, dan gaan ons hom krediteer in die bankversoeningsstaat om hom reg te stel. So onthou daai, nê. Dan moet julle onthou, ons moet altyd die vorige maand se bankversoeningsstaat ook in ag neem. Nou wat gebeur het daar is, alles wat hier is, was al in die joernale, dit was net nog nie in my bank nie. So ek wil hierdie op my bankstaat sien. Okay. Die saldo volgens bankstaat aan die begin, dis nie nou relevant vir ons nie, want dit beteken net, dit was die saldo voor die versoening plaasgevind het. So dis die saldo wat jy half moes versoen het. So ons hoef nie om te kontroleer nie, maar ons kan hom bereken. Ons kan sê, daai plus die EFT's minus die deposito gaan vir my daai gee, maar dis nie nodig nie, moenie jou tyd mors nie. Uitstaande depositos moet aan die kredietkant kom van my bankstaat en EFO's moes gedebiteer geword het in my bankstaat. So ek gaan in my bankstaat check of hulle daar is. As hulle nie daar is nie, dan moet ek hulle weer in die bankversoeningsstaat skryf, nê. Om seker te maak dat hulle die volgende maand dan in die bankstaat is. Hierdie gunstige saldo volgens bankrekening, dit sal my banksaldo wees op die 1 Maart 2023. So hierdie gaan bankrekening. Ek gaan daai my bankrekening skryf aan die begin van die maand, is gunstig, so hy gaan gedebiteer word. Okay, dis bankrekening. Addisionele inligting met betrekking tot die bankversoeningsstaat van op Februarie, so dit gaan oor hierdie. Die uitstaande deposito verskyn in op die bankstaat. So daai deposito gaan ek nêrens skryf nie. EFO verskyn op die bankstaat. Great. EFO nommer 426 verskyn op die bankstaat vir Maart met die korrekte bedrag. So hy verskyn in Maart, nê, met daai bedrag, maar dit was die verkeerde bedrag. So nie daai bedrag nie met die korrekte bedrag. In die joernaal was dit aangeteken as 28.500. So hier's nou 'n fout, nê. Daar ons het in die joernaal te min geld laat uit ons bankrekening uitgaan. Ons het slegs 28.500 laat betaal word en daar moes eintlik 62.500 betaal word. So wat is die verskil? Ons gaan sê 62.500 minus 28.500 en dan gaan ek kry 34.000. So ons het R34.000 te min in die KBJ ingeskryf. So ons gaan nou nog 'n ekstra 34.000 in die KBJ moet inskryf. So in die KBJ R34.000. Okay. Okay, ek sien hulle daar nie die totaal ingeskryf nie. Kom ons skryf dit gou in. Hulle het dit vir ons voorsien hier aan die onderkant. Onthou julle. Daar's ons dit. Goed, R34.000. Goed. En dan gaan ek niks in die bankversoeningsstaat doen nie, stem mee saam, maar dit is korrek in die bankstaat verskyn, so daai is reg. Okay. Nou gaan ons na die inskrywings in die kontantjoernale wat nie op die bankstaat verskyn nie. En dan moet jy in jou kop afgaan, ding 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 ding, bankversoeningsstaat. EFO kontantdeposito's. Nou onthou die EFO's word gedebit in die bankversoeningsstaat en die kontantdeposito word gekrediet. So dit gaan alles na my bankversoeningsstaat toe. Inskrywings wat op die bankstaat verskyn, maar nie in die joernale nie. Waar gaan ek dit moet skryf? In my joernale. Hoe weet ek in wat se joernaal? 'n minus is KBJ. Okay, dis 'n minus of 'n debietinskryfing of 'n kredietinskryfing en in hierdie geval 'n plus is KOJ. So kom ons begin. T-insurers is minus 34.000. Kom ons kyk net of hulle iets wat dit sê. Debietorder 225 was vir die besigheid se maandelikse versekeringspremie. So dit is versekering en dit is 'n minus, so dit kom KBJ. Het ons nou die 34.000 het ons ingeskryf.
Dit was mos nou daai bedrag wat te min oor in die KBJ ingeskryf is en dan die verdere 34.000 is die T-insurance wat 'n minusbedrag in die bankstaat is, wat beteken dit moet in die joernaal ingeskryf word. Dan staan debietorder 338, daar was ook 'n fout op die vraestel. Dit moet debietorder 388 maak daar maar net 'n 3. 338 verskyn op die besigheid se bank staat op 18 Maart. Die besigheid het nie versekering by TD Insurance nie. So daar is R34.000 uit ons bankrekening uit. Die bank het ingestem om die fout die volgende maand reg te stel. So waar gaan hierdie reggestel word? In my bank versoeningsstaat. Hoekom? Want ek kan dit nie regstel in my boeke nie. So dit moet reggestel word in die bank versoeningsstaat, sodat die bank dit kan regstel en dat ons kan seker maak alles maak sin. 'n Deposito van DVS Bank op 28 Maart was 'n vaste deposito van R90.000. So daai is 'n vaste deposito, maar ons gaan nou daarby uitkom. So kom ons kyk verder. Ons het daai en ons het daai en hy moet gekanselleer word. Metro is 'n EFO, dis 'n minus, so ons weet dis KBJ. So daai gaan in die KBJ kom R52.000. Dan is daar 28.000 van die huurder, dis 'n positiewe, so hy gaan KOJ toe. Dit was R28.000. En dan is daar 96.000 van die bank. Dit was vir 'n deposito, nê? Vir 'n vaste deposito. So jy weet die ander 6.750 is dan maar is die rente op vaste deposito, maar ons hoef nie nou dit in te skryf as detail nie. So ons gaan die volle bedrag inskryf van 96750, nê, want dis die totale bedrag wat ons ontvang het, nê. So daai is 'n positiewe, hy is in die KOJ. Diensgeld noem ons bankkostes en dit kom in die KBJ. KBJ. So dis 1750. En dan is daar rente wat 'n positiewe is, wat beteken dit gaan KOJ toe. So dit gaan wees R400 in die KOJ. En dan is daar geen ander inskrywings na daai nie. So sien jy wat ons doen. So hierdie gaan alles, het ons nou als ingeskryf. Hier het ons ingeskryf behalwe nou die ene wat bankversoeningsstaat toe moet gaan en die een wat nou gekanselleer moet word, nê. So nou al wat oorbly is, nou moet jy die joernale net bymekaar tel. So ek gaan daai plus daai plus daai plus daai en dan gaan ek kry 602550. En hierdie plus daai plus daai plus daai plus daai gaan vir my gee 535250. So gaan maak seker nou, hierdie bedrag wat op jou memo is verkeerd. Die memo se bedrag sê 537 en daar is 36.000 wat verkeerd is. Dit moenie in jou memo so wees nie, nê. So werk net volgens my werk en nie volgens die memo nie. Goed, so dit is die joernale en wat gaan ek nou met hulle doen? Die KOJ gaan gedebiteer word in my bankrekening en die KBJ se bedrag gaan gekrediteer word in my bankrekening en jy gaan saamwerkpunte daarvoor kry. So in die volgende video doen ons die bank. Okay, nee, daar's 'n fout op die bank, op die memo. So net om seker te maak alles balanseer, gaan jy net vir my jou gunstige bankrekening saldo verander na 297600 toe. Bly gunstige banksaldo, die bedrag verander net, moenie te veel daaroor worry nie, dis maar net dat dit sin maak.